Okay. Okay, Nandi gaan hierdie bol wasabi eet, dan gaan Stefan vir R1000 gee. Die gaan ons. Kou nie. Hoe lank kou? Het jy iets om te drink? Ja. Hoe lang? 10 sekondes. Okay. Okay. Ja. 1001, 1002, 1003, 1004, kou, 1005, 1006, 1007, 1008, slik, Nandi, slik. 1009, 1010, slik. Nandi is die wenner van R1000. Kom, wees my. Jy moet my nog nie en bring as dit nie. Okay, alright, jy het R1000 verdien, maar...